Goeiemôre. Ek hoop jy het 'n goeie naweek sover en dat jou braaivleisvuurtjie brand. Ek wil graag met jou praat oor môre Sondag se afkondigings. Ek sal bly wees as jy baie mooi luister. Daar's 'n paar baie belangrike goed. Die eerste ding is môre hervat ons weer soos verlede Sondag die eredienste in die oggend. Dit is 8:30 en daar mag nog net 50 mense wees. Ons berei die kerkgebou so goed as wat ons kan voor. Dis skoon, dis netjies, dis alles volgens die maatreëls en die protokol. Maar ons kan nie verantwoordelikheid steeds vat nie en daarom vra ons dat jy self mooi sal dink en dit sal lekker wees as jy daar is. Al die protokols is gestuur verlede week en ons wil veral vir jou vra dat as jy siek voel of sekere simptome het wat jy onseker oor is, dat jy ander mense ook miskien maar sal spaar en maar die aanlyn boodskappe by die kerk, van die kerk af daar by jou in die huis mooi sal bekyk. Dan wil ons graag vir julle vra om asseblief seker te maak oor julle dankoffers, dat julle dankoffers asseblief inkom. Die Pinksterdankoffer, ons is nog ver van waar ons moet wees om die noodsaaklike goed te kan doen vanuit ons Pinksterdankoffer. Ons is nog baie ver daarvan af. Oorweeg asseblief, praat met die Here daaroor, om asseblief ook jou Pinksterdankoffer vir ons te laat kry. As jy aanlyn kyk, is daar 'n plek aan die einde van die diens op Kieskerk waar jy jou offer kan gee. Rina is by die kerkkantoor in die oggende, as jy wil kom inbetaal en jou dankoffer kom inbetaal. Ons sal so verskriklik bly wees as jy kan dink daaraan. Die noodlenigingsvoorraad raak nou ook vinnig minder en die hoeveelheid mense vir wie ons versorg op die stadium word al hoe meer. So as jy ergens 'n paar goedertjies het wat jy kan gee vir noodleniging, sal ons verskriklik bly wees. Nie bederfbare kos, toiletware veral is op die stadium die groot ding. En dan goed wat kan rek, soos rys, pasta, daai soort van goed. Ons sal baie bly wees as jy kan dink daaroor en miskien vir ons daarmee ook kan help. Ek wil julle ernstige voorbidding vra vir Jannie Maree. Hy is baie, baie siek en hulle bly in Jomoed Villas nommer 9. Ek wil regtig vra vir julle voorbidding en dan ook vir Teresa Murphy. Ek het vir julle boodskap gestuur oor haar dogter en skoonseun wat lyk vir ons die COVID-19 virus opgetel het. Bid asseblief vir hulle baie, baie ernstig. Baie geluk aan die mense wat die week verjaar. Op die 15de Marietjie Myntjies, op die 19de Amanda Goosen. Baie, baie geluk vir julle. Mag dit 'n wonderlike jaar ook vir julle wees. Dis baie lekker om saam met julle te kuier hier en so 'n bietjie gesigte wys by julle en dankie ook vir al julle boodskappe om te sê dit gaan goed en so aan. Ons waardeer dit regtig baie dat ons op hoogte kan wees van wat in die gemeente gebeur. Baie, baie dankie daarvoor. Nou ja, dan sien ons mekaar môre by die aanlyn diens, knoop my tong, by die aanlyn dienste sien ons dan mekaar môre en ek hoop dat die Here vir julle 'n wonderlike naweek gaan gee en julle harte sal voorberei ook vir môre se eredienste. Lekker bly en geniet die aand. Tada!